Welkom, jy luister na Kort en Krachtig met Fanie Myburgh. Kom ons word krachtig deur die woord. Skakel elke maandag tot vrijdagochtend om 6 saam met my. Ons het laatst weer een bykie gekyk na die karakter van sonde. Ons het gister het ons gekyk na hoe God na sonde kyk. Vandag wil ek hê ons moet een bykie focus op. Ek het gesondig. Wat nou? Wat is die pad vorentoe? Baie mense het baie vrae rondom sonde. Baie vra my sekere vrae. Terwyl ek in die gevangenis was, kom baie mense na my toe en vra, is daar vir my vergifnis? Want onthou ek het 'n groot sonde gepleeg. Gaan die Here my kan vergewe vir wat ek aan my kinders gedoen het, wat ek aan my vrou gedoen het, wat ek aan my medemens gedoen het, die sonde wat ek gedoen het, sal God my vergewe? Is daar vergifnis? En onomwonde kan ek sê vir die sonde wat ons doen en wat ek vir hulle kon gesê het, en daar die oomblik vir die voorbeelde wat hulle my gegee het, kon ek onomwonde gesê het, daar is definitief vergifnis. Daar is nie sonde wat julle gedoen het groot genoeg wat God nie kan vergewe nie. Maar die volgende vraag kom ook in mense se harte op en vra, maar is daar sonde wat nie vergewe kan word nie, wat die Here net eenvoudig nie sal vergewe wat ons doen nie? En ek het 'n bietjie gaan nalees daaroor en ek het op 3 gedagtes afgekom, miskien is daar meer, as daar meer is, laat my 'n bietjie weet. Die eerste gedagte is van watter sonde nie vergewe kan word nie, kry ek in Markus 3 vers 20 tot 30, maar spesifiek in vers 29 en 30, waar hy dit spesifiek sê. As jy die werk van God Heilige Gees afmaak, as die werk van Satan, binne hierdie verhaal het Jesus Christus duiwels uitgedryf, en die mense het gesê, hy doen dit deur die krag van Beelzebul, deur die krag van Satan doen Jesus dit, en Jesus sê, as jy laster teen die Heilige Gees sal hierdie sonde jou nie vergewe word nie. En die feit dat julle sê dat die werk van God is die werk van Satan, is laster teen die Heilige Gees en dit sal jou nie vergewe word nie. Die tweede gedagte is watter sonde nie vergewe kan word nie, is Hebreërs 6 vers 4 dit stel, ek het tot bekering gekom, ek het tot insig van die waarheid gekom, maar ek kruisig Jesus en ek maak hom openlik weer tot skande. Wat beteken ek ontken die werk wat Jesus Christus aan die kruis gedoen het om te draai en te sê maar die bloed van Jesus Christus reinig ons nie van ons sonde nie of Jesus is nie God nie, dit is nie die krag van God nie, Jesus is nie die verlosser van die wêreld nie, dan maak ek om ons openlik tot skande want ek het gister bely die bloed van Jesus Christus reinig my van al my sonde, hy is my verlosser, hy is my saligmaker, hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe, en vandag draai ek om en ek sê dat Jesus is dit nie en ek gaan aan met my vorige lewe. Daar vir daar die sonde, sê hy, is daar nie vergifnis nie. Dit is soos die verhaal van Esau. Esau wat sy eersgeboortereg verkoop het en Hebreërs 12 vers 17 sê, al het hy dit met trane berou, hy het sy eersgeboortereg nie teruggekry nie, hy het 'n fout gemaak en hy sal nooit dit weer kan terugkry nie. Die derde gedagte van watter sonde nie vergewe word nie, is wanneer ek opsetlik sondig nadat ek die waarheid ontvang het, Hebreërs 10 vers 26. As ek opsetlik sondig, nadat ek die waarheid ontvang het, ek weet wat is reg, ek weet wat is verkeerd, en ten spyte van die kennis, kom ek nie tot die kennis van die waarheid nie, en ek bly steeds die sonde doen. Daarvoor is nie vergifnis van sonde nie. Dan kom die volgende vraag, is daar groot sonde en klein sonde? Ek wil sommer dadelijk sê, ons gedagte onmiddellik is, nee, daar is nie groot en klein sonde nie, want sonde is sonde, in die mate stem ek saam. Verkeerd is verkeerd, en reg is reg, om 'n potlood te steel, is net so diefstal, soos om 'n kaart te steel. Ek verstaan, die beginsel is diefstal, maar ons kan dit daarom nie in dieselfde kategorie plaas nie. Ons kan nie sê, die een wat die potlood steel, in dieselfde kategorie plaas as die een wat 'n gewoonte misdadiger is en groot somme geld en groot voordele steel nie. Ons kan hulle nie in dieselfde kategorie plaas nie. Want hierdie uitwerking van sonde het tog nie dieselfde uitwerking nie.
En volgens die woord van die Here sien ek toch dat daar is groter straf vir sekere sondes wat vir my sê, daar is groot sonde en klein sonde en die straf vir hierdie sonde is anders, Jakobus 3 vers 1 sê, ons moet versigtig wees om baie leermeesters te wees, want daar is groter en swaarder straf vir leermeesters, want leermeesters sê jy mag nie, en dalk is jy as leermeester, doen jy dit wat jy preek, jy nie mag doen nie, swaarder straf sal daar vir jou wees. Hebreërs 10 vers 29 sê, dat as ons Jesus vertrap en sy bloed onrein ag en die gees van God verag, vir hulle is daar swaarder straf. Dit is 'n paar van die vrae. Jy dalk nog vrae, stuur dit vir my gerus aan. Maar nou vra ek, hoe nou? Ek weet wat 'n sonde, hoe nou? En die eerste gedagte, en ek wil jy met dit maak, vasmaak in jou hart, want ek het gesondig, hoe gaan ek hier uitkom? Die eerste gedagte is, Johannes 16 vers 8 sê, dat wanneer die Heilige Gees gaan kom, sê Jesus, dan sal hy oortuiging van sonde en geregtigheid en oordeel bring. So wanneer die Heilige Gees kom, dan gaan die Heilige Gees in jou hart, jy wat in sonde lewe, gaan die Heilige Gees kom, en hy gaan vir jou sê, dit wat jy doen is sonde, dit is nie die wil en die plan van God nie, dit is rebellie teen God, of dit is rebellie teen jou naaste, dit is onreg teen jou naaste. Hy oortuig jou van wat verkeerd is, maar dan sê hy ook vir jou wat reg is, En die Heilige Gees sê ook vir jou dat daar is oordeel oor dit wat verkeerd is, dis wat die Heilige Gees doen, Johannes 16 vers 8. Ek het gesondig wat nou, die tweede gedagte is, ons moet bely teenoor God, ons moet ons sonde na die lig toe bring, dit wat die Heilige Gees ons oortuig van, moet ek na God toe gaan en teenoor God my sonde bely. 1 Johannes 1 vers 9. As ons ons sonde bely, God is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe. En dan moet ons ook ons sonde bely teenoor mekaar. Jakobus 5 vers 16 sê, en ek glo hierdie gedagte is wanneer broers en susters teenoor mekaar, mense, teenoor mekaar, vriende en vriendinne, teenoor mekaar oortree het, gemeentelede, gaan na jou broer toe, gaan na jou suster toe, en maak reg met mekaar, bely teenoor mekaar julle misdade, en dan sê hy, sodat julle gesond kan word, sodat julle verhouding weer gesond kan word. Dit is die tweede gedagte, nê? En dan die derde gedagte, ek het gesondig, wat nou? En hier is vir my die mooie beginsel, Jesus breek die houvas van sonde oor my lewe. Hierdie sonde sou my gevat het na die koninkryk van duisternis toe. Want die Bybel sê dat hulle wat ongeregtigheid beoefen, sal die koninkryk van die hemel nie beerwe nie. So nou kom Jesus Christus, hy breek die houvas van sonde oor my lewe, en nou kan ek in die koninkryk van God ingaan. En die skrif agter dit, Romeine 6 vers 14, hy sê, want die sonde sal oor julle nie heers nie, omdat ons nie onder die wet is nie, maar onder die genade. Nou dat ek en jy kind van God is, ons sonde, die Heilige Gees het oortuiging gebring, ek het my sonde bely teenoor God en teenoor my naaste, ek het na Jesus gekom en ek het gevra, Jesus, vergewe my van my sonde, en Jesus breek die houvas wat die sonde oor my lewe het, en dis hoekom Romeine 6 vers 14 sê, nou sal die sonde oor jou nie meer heers nie, onthou, die impuls sal altyd daar wees, die verleiding sal altyd daar wees, die vyand sal altyd wil inkom, maar ek en jy, sê die Bybel, ons sal oor die sonde kan heers, die sonde sal oor ons nie heers nie, en dit kom deur Jesus Christus, want die bloed van Jesus breek die houvas van sonde oor ons lewe. Nou sê jy vir my, en dis die laaste vraag, en ek wil hiermee afsluit, wat van skuldgevoel? Ek het dit gedoen, die Heilige Gees het my oortuig, ek het dit bely, en ek weet Jesus het die houvas van sonde oor my lewe gebeur, maar hierdie ding bly speel in my denke en in my hart, en dit laat my so sleg voel, ek het hierdie geweldige skuldgevoel, wat nou? Nou moet ek kan staan in die vryheid waarmee Jesus Christus my vrygemaak het van sonde. My skuldgevoel is iets waarmee die vyand my wil terughou binnenkant die sonde, om te sê, Jesus het jou nie vergewe nie, Jesus het jou nie vrygemaak nie, jy gaan hel toe gaan, dit is die skuldgevoel. Maar weet jy, ek en jy moet kan opstaan uit daardie skuldgevoel, en ons moet kan bely.
met ons mond. Ons moet dit kan verklaar met ons mond. Ek is vry. Die Here het my vergewe. Jy sien die konsekwensie van jou sonde miskien in 'n ander persoon se lewe, die kwaad wat jy aan iemand gedoen het, en dit bring tog die skuldgevoel in jou hart. Maar weet jy, moenie laat dit jou agterhou in die lewe nie. Jy het gefouteer. Staan op. Tel jou kop op. Die Here het jou vergewe. Jy het die ewige lewe. Jy het jou sonde bely. Jesus het die sonde se houvas oor jou lewe gebreek. Tel jou kop op. Stap vorentoe. Die Here het 'n doel en 'n plan met jou lewe. God se wil vir jou lewe. Moenie vasgevang wees in skuldgevoel nie. Ek wil graag môre met jou gesels oor die kruis van Jesus Christus. Maar ek wil fokus op baie aspekte van die kruis. Nie net spesifiek die kruis wat daar staan en die werk wat Christus aan die kruis gedoen het nie, maar die totale beginsel rondom die kruis. Wat beteken dit om te roem in die kruis? Wat beteken om die medelyde van die kruis te hê? Wat beteken die oorwinning van die kruis? Wat beteken om die smaad van die kruis te dra? Dit is nou 'n verskriklike Afrikaanse woord. Maar ek wil hê ons moet 'n bietjie fokus op die kruis. En dit gaan nie een of twee dae vat nie, dit gaan 'n paar dae vat, maar ek weet dit gaan vir jou insiggewend wees en dit gaan jou help in jou verhouding met die Here. Dit gaan jou laat groei in jou verhouding met die Here. So mag die Here jou seën in dit ook. Alles van die beste wat mooi is vir vandag. Heers oor die sonde. Jy is vergewe. As die Heilige Gees iets in jou hart vandag opgebring het, wat hy vir jou sê, dit is verkeerd, dit is rebellie of dit is onreg teenoor jou medemens, moenie laat dit oor jou heers nie. Vat hierdie ding vas, kry oorwinning daaroor. Die Here sal jou help daardeur. Alles wat mooi is, seën en vrede.